Vroeger had ik verduidelijk waarom ik niet die maan als bepalend voor die Sabbat kan inzien nie, of waarom die maan Sabbat voor mij glad niet zin maakt nie. Maar dan ontstaan die vraag dan zekerlijk, als iemand iets weerlee, moet hij iets in die plek daarvan kan stellen. En wat is dan nou die siening wat volgens mij interpretatie die correcte is wat die week aan betreft. En ik heb daar genoemd dat die Sabbat volgens een ononderbroken 7 dagen week cyclus moet geld, volgens mijn verstaan van die schrift. Nou, wanneer ons dan nou hierdie saak benader, dan is daar zeker 2 manieren hoe ons dit kan doen. Die een manier is om van die begin af die telling te vat en de nader te brengen aan ons tot waar ons vandaag is. Die andere manier wat voor mij meer zinvol is, omdat ons in vandaagse tijd leven, om dit dan vandaag te nemen en stapsgewijs door die geschiedenis terug te gaan. Hoe nader ons aan onszelf is, hoe meer geschiedenis is daar. Hoe verder ons van onszelf af beweegt, hoe moeiliker raak hierdie dinge om dit na te speur of na te vors. Maar in vandaagse tijd het ons 7 dae week, 'n week cyclus in orde, wat begin op die eerste dag van die week en eindig op die 7e dag van die week. Hierdie week daar het name, en sommige van hulle kom uit die heidendom en baie van ons verkies of hou nie daarvan om het te gebruik nie. En ander is bloot vernoem na die maan en die son en sulke hemellichame. Nou om daarvan af weg te, of daarmee weg te doen, is sekerlik nou nie heeltemal so makkelijk nie. Maar kom ons vir die argument en vir die doel van die opname, hou ons by die week begin op 'n Sondag as eerste dag van die week en eindig op 'n Saterdag as 7e dag van die week. Dit is die week soos almal van ons dit ken in vandaagse tyd. Maar hoe oud is hierdie week? Waar kom hierdie week dan nou vandaan? Waar lê die oorsprong? As ons nou 100 jaar terug beweeg in die geschiedenis, sê in die jaar 1920, dan weet ons volgens alle gegevens en alle bronne wat ons het, en op grond van wat ons oupas en ons oumas ons kan vertel, dat 1920 het precies diezelfde week gegeld van Sondag tot Saterdag as wat daar vandag geld. 200 jaar terug, selfs in 1820, was het precies diezelfde geval. Die week wat tans geld, het in 1820 ook gegeld. Maar as ons dan een beetje verder terugblaai, sien ons die eerste groot kalender verskuiving of die kalender, iets groots wat in die kalenderwereld, in die Gregoriaanse kalenderwereld gebeur het, het in 1752 plaasgevind. Nou in 1752, en dit is goed gedokumenteer en aangeteken, zodat ons precies vandaag weet wat daar gebeur het. In 1752 het die nie-katholieke lande van die Juliaanse kalender af oorgeskuiwe na die Gregoriaanse kalender. Nou wat eindelijk gebeur het op daardie dag, woensdag 2 September 1752, is dat daar 11 dae by die kalender bygevoeg is. En so is woensdag 2 September opgevolg deur donderdag 14 September. Soos jy kan sien, daar is geen verstoring in die weekorde nie. Dit was slechts 11 dae sprong. Daar is slechts 11 dae bygevoeg, wat beteken dat die kalender in werkelijkheid 11 dae teruggeskuif het. Nou, ek het genoem dat dit in die nie-katholieke lande plaasgevind het. In die jaar 1582 het die Gregoriaanse kalender sou ontstaan gehad en is geïmplementeer in die katholieke lande en almal wat op daardie stadium aan die paus onderdanig was. In 1582 is donderdag 4 Oktober 1582 opgevolg deur Vrydag 15 Oktober 1582 wat in 10 dae skuif was. Nou waarom hulle in 1752 in
extra dag bijgevoegd het, was als gevolg van die berekening van die skrikkeljare, wat verskil het van die Juliaanse kalender, en so het daar een extra dag in tussentijd toe bijgekom. Maar in 1582, net so min as in 1752, het daar een verskuiving in die weekcyclus plaasgevind. Daar was nog een verskuiving in 1582 en 1752, en dit was die skuif van die jaar van 1 april na 1 januari. En daarom as jy familienavorsing doen, of as jy in algemeen die geschiedenis ronddelwe, dan vind jy een stelsel van dubbele datering, noem ons dit, tussen 1582 en 1752. Waar die datering dan lui dat as jy datum so vat in die jaar 1695, gesteld het was die 8ste januari 1695 volgens die Gregoriaanse kalender, dan zou dit 10 dagen vroeger geweest het volgens die Juliaanse kalender. As dit 5de januari 1795 was volgens die 1695 was volgens die Gregoriaanse kalender, sal dit nou 26 december 1694 gewees het volgens die Juliaanse kalender. So dit was daar die skuif geweest, en dit is waar die dubbele datering inkom, waar die jaar in die jaar van die Juliaanse kalender nog reeds in die vorige jaar was, skuiven hy in die Gregoriaanse kalender reeds die eerste 3 maanden aan na volgende jaar toe. Dit was die stelsel van dubbele datering. Goed, maar die kern van die zaak, of die jaar nog geskuif het van 1 april af na 1 januari toe terug, en of daar 10 of 11 dae sprong was in 1582 en 1752, is die kern van die zaak dat met hierdie groot, verskriklike groot kalenderveranderinge wat daar in daardie jare plaasgevind het, was daar geen verstoring van die weekcyclus soos wat ons dit ken nie. Die week voor 1582 was precies dieselfde as die week na 1582. Of die week na 1582, anders gestel, was precies hetzelfde as die week voor 1582. As jy dan een beetje verder terugblij in die geschiedenis, dan sien ons wat die kalender aan betref, en wat die bespreking van weeksdagname en dinge aan betref, gedurende die hervorming. En ons sien dat Martin Luther oor die andere hervormer, Andreas Bodenstein, alias Karel Stad, soos wat hulle ook genoem het, geskryf het: as Karelstad aanhou skryf oor die Sabbat, sal Sondag moet wyk en plek maak vir Saterdag as Sabbat. Ons sal moet besny en ons sal al die Bybelse feestdae moet hou. Dit was wat Martin Luther gesê het. Hy het nie saamgestem met Andreas Bodenstein of met Karelstad nie, maar hy het hier die uitspraak daaroor gemaak. Nou, as ons dan nou verder na die hervorming kyk, dan sien ons, daar was lewendige debat in daardie tyd gewees oor die Sabbat ten oor Sondag, of Saterdag ten oor Sondag. En Johannes Calvin het dan ook die uitspraak gemaak, waar hy gesê het, ons moet wegbeweeg van die Jode af en onderskei van hulle deur ons eie rusdag te hou, sodat ons nie verwar word met die Jode nie. Desiderius Erasmus maak vermelding van tussen die lyne van die gesprek oor die Sabbat en die, of die Saterdag teenoor die Sondag. Wat dan nou wys dat in daardie tydperk van die hervorming was daar is Saterdag en een Sondag, wat dier die een groep as een 7de dag beskou is, en die ander groep, of dier almal as een 7de dag beskou is, maar waar die twispunt was oor, moet die rustdag op die eerste dag, of moet die rustdag op die 7de dag wees. Nou, in 1564 was, het as gevolg van hierdie lewendige debat oor die Sabbat en oor Sondag, het Pierre Viry, het hy geskrifie uitgebring, Instructions Christine, sekerlik nou die Latijnse uitspraak, nie recht daar nie, maar die boekie waarin hulle dan nou probeer verduidelik hoe elke ding van protestantisme onderskei word van die
katholieke geloof en hoe daar antwoorden gegeven worden, hoe hulle probeer rechtvaardig wat hulle doen en wat hulle glo. En dit was een dialoog tussen twee mannen, Daniel en Timotheus, en die een vraag so en die andere een verduidelik dit, en so bespreek hulle die sake, zodat mensen wat nou die boekie lees kan verstaan wat die rechte antwoord is of een keuze kan maken, of dan nou ook zelf kennis opbouw om met andere mensen te argumenteren indien nodig. Nou in hierdie gesprekvoering van die twee mannen, duik die Sabbat vraagstuk dan op en sê, maar moet ons dan nou nie liever die Saterdag of die Joodse Sabbat hou nie? En dan is die argumentering, nee, maar ons moet onderskei, hulle haal Calvin en Lutherse redevoeringe aan, en dan sê hulle, ons moet onderskei van die Jode, en dan sê die ene, maar kan een mens nou een dag, wat nie heilig is, nie heilig maak op een of andere manier, dan antwoord die ander ene, ja, jy kan, as gevolg van die heilige gebruike wat jy op die dag doen, daarom, dit is wat die dag sy heiligheid gee, nie die dag self nie. So, ons, die punt wat ek probeer oorbring, is hierdie gesprek, wat daar in daai tyd was, en dan, in 1486 tot 1543 het John Eck, of Johannes Eck gelewe, en hy het dit by geleentheid in argument met Luther gestel en gesê, as jy, Luther, op die beginsel van skrif alleen wil werk, dan moet jy afsien van Sondag en saam met die Jode begin Sabbat hou. Nou dit het hy gesê, omdat hy uit die katholieke achtergrond gekom het, en hy juist met Luther geargumenteer het, om vir Luther te weerlê, en het hy vir Luther op hierdie punt probeer bewys dat Luther nog altyd die gesag van die katholieke kerk erken, en as hy sê dat hy het nie erken nie, as hy net op skrif alleen wil werk, dan sal hy moet een wysiging daar aanbring. Nou dan was daar Oswald Glyde in 1490 tot 1546, nou hy was ook katholiek geweest wat in 1528 weggebreek het van die katholieke kerk, hy het een wederdoper geword, hy was een persoon wat toe die grootdoop voorgestaan het, en hy het die Sabbat beginne verkondig in Moravië, in Sicilië, in Bohemië. Hy was een van die prominentste persone wat wel werkelijk waar Saterdag of die 7de dag as Sabbat gedurende die hervorming verkondig het. Hy is in 1545 deur die Inquisies gevang en hy is aangehou en in 1546 een nag het hulle om in 'n rivier gaan verdrink. Nou dan was daar die pro-Sabbat mense in Engeland in die dae van Elisabeth I, koningin van Engeland, wat gestrek het van 1558 tot 1603. Nou hulle was navolgers van Hollandse Sabbathouers. Nou die prominente name wat genoem word as mense wat Saterdag as Sabbat gehou het in Engeland was John Trusky en Dorothy Trusky en Theophilus Brabant, en hulle het Sabbat verkondig op die Saterdag, op die 7de dag, en hulle het dit dan ook so onderhou. Dan, as ons na die Switsers kyk, dan weet ons, daar was die Waldense, en ons weet dat die Waldense Sabbatie somtijds genoem is, of Isabbatie, of Saboteers genoem is. Nou, daar is verskille oor hoekom hulle so genoem is, maar geskiedkundiges wil dit hee dat daar wel van die Waldense was wat Saterdag as Sabbat onderhou het en dat dit die rede is waarom hier die naam dan aan hulle toegedig is. En wanneer mens dan nou kyk na Ulrich Zwingli, die hervormer van Switserland, dan is dit aan hom gestel dat Saterdag die Sabbat is en dat hulle wegbreek van Sondag af, en Zwingli het gevoel en hy het dit ook te kenne gegeen gesê, daar staan geskrywe, laat niemand julle oordeel een nuwe maan en Sabbat nie, ons sal Sondag hou en dit is waar dit stop. Nou, baie duidelik het, is dit vir iemand wat van buitenaf na die hervorming kyk en na alles in acht neem wat die hervorming aanbetref, dat daar een kwestie was tussen die 7de dag en die 1de dag gedurende die hervorming. So ongeacht van wat die ander dag sy name was, of wat die story in die tyd oor die ander dag was, en hier in die 1500s, 1500s, weet ons dat Saterdag deur die mense van die tyd as die 7de dag gesien is, en Sondag as die 1de dag van die week. As ons dan nou van daardie stadium af terugbeweeg na die 11de eeuw toe, dan is dit interessant in Skotland,
In die 11de eeuw het Margaret, die katholieke koning hun van Skotland, of die koning hun van Skotland, geword, en sy was een Rooms-Katholiek geweest. En sy het daar in Skotland gekom nadat sy met die koning van Skotland of die prins van Skotland getrouw het, en het was vir haar vreemd om aanvankelijk te sien dat hierdie mense in Skotland op een Saterdag al hulle werk staak en op een Sondag dan begin werk hulle weer en begin hulle week. En sy het haar misnoot te kenne gegee daaroor, was ongelukkig daaroor, dit was nie volgens haar katholieke leerstellings nie, en sy het dan ook gebegin om die mense te forceer om Sondag in plaas van Saterdag as Sabbat te begin onderhou. Nou, dit word verhaal in Celtic Scotland van William Skene in 1876, skryf hy oor hierdie geval. Nou, in die 10de eeuw, so 100 jaar of wat vroeger, A History of Scotland from a Roman Occupation, volume 1, bladsy 96, word ook vermeld dat die Skotte in daardie tyd Saterdag as Sabbat onderhou het, soos wat Margaret dit nou kom vind het, 100 jaar of wat later. Nou in die 9de eeuw, as ons nou weer 100 jaar vroeger terugstaan, dan kry ons Ierse skrywe, Ierse boekie, wat aanduid dat die Keltiese Orthodoxe Kerk die naaste is aan Judaïsme van al die vertakkings van die Christelike geloof. Dit is wat hulle daar stel en hulle sê, die hoofsaaklike rede hoekom hulle dit sê, is omdat die Ire of die Keltiese Orthodoxe Kerk Saterdag as Sabbat onderhou. Nou in die 7de eeuw het Moffat geskryf in sy boek The Church in Scotland, bladsy 140, dat die mense van Skotland Saterdag as Sabbat gehou het. In die 6de eeuw skryf, word geskryf in die boek of die skrywe Life of St. Columba, bladsy 96, dieselfde as wat Moffat in die 7de eeuw geskryf het, die mense van Skotland hou, of die Keltiese kerk, die kerk van Skotland, hou Sabbat op die Saterdag. So uit hierdie gegevens wat ons oor die Skotte lees, is het meer as duidelik dat die Skotte die 7de dag as rustdag erken en onderhou het, as een van die enigste vertakkinge van die Christendom, wat tot op daai stadium nog vastgehou het aan daar die leerstelling. Nou nêrens in al hierdie dinge wat ek gelees het en waarna ek gekyk het, deur die hervorming, deur Skotlandse geskiedenis tot in die 6de eeuw, is daar enigszins een verandering in die weeksyklus nie. Geen vermelding daarvan nie, geen verduideliking van enige aard dat daar een verandering in die weeksyklus was nie. As ons dan nou na die 5de eeuw toe gaan en dan skuif ons nou meer na die Romeinse deel van die wereld in die stadie met Zosiman en Jerome, ook vermeld van Christene wat op die Saterdag Sabbat hou, saam met die Jode, in plaas van op die Sondag, noem hulle dit, nou daar in die 5de eeuw. En dan sien ons, dat hierdie ding ons nou maar net voortgegaan het, steeds in Skotland, tot en met die 11de eeuw. Goed, dan in die 4de eeuw, en vroeger, word die Sabbat-Sondag argumente baie meer in die kerkvaderlike geskrifte en hulle is gewoonlik almal teen die 7de dag of Saterdag as Sabbat. Daar word verskrikkelijk baie tyd en skryfwerk gespandeer in die eerste 3 eeuwe na die Messias oor hierdie kwestie tussen Saterdag en Sondag. Nou ons begin, dan kan sommer begin by Constantijn, ek wil nie te vreselik ingaan op wat hy gedoen het nie. Baie mense is redelik bekend met sy hervorming en sy uitspraak, dieselfde as wat Calvin later gehad het, dat ons niks te doen moet hê met hierdie bose Jode nie, en dat dit die een rede is waarom ons nie dieselfde dag moet rus as hulle nie. Hy het wetgeving geïmplementeer om Sondag te beskerm, om Saterdag as Sabbat of 7de dag te onderdruk en die eerste dag, die solis, soos wat hulle het gesê, die Sondag te promoveer. Nou as ons van Constantijn afstap, dan kry ons vir Justinus en Tertullius, wat ek net noem terwille van die feit dat hulle in hulle tyd die naam Sondag gebruik het en na Saterdag as die dag van Saturnus verwys het, en dat hulle Sondag as die eerste dag van die week gestel het en Saterdag
of die dag van Saturnus as die 7e dag van die week. En hulle het geargumenteer oor hierdie saak, hulle was 10 die gedachte om te rus saam met die Jode op die dag van Saturnus of Saterdag, maar in geen een van hulle verhandelinge en verduidelikings en argumenterings word vermeld dat daar een verskuiving was nie. Wat ons in 10 deel sien hier in 150 en 200 na die Messias, is dat minstens 2 dae het op daardie stadium reeds name gehad. Ongeag wat die ander week daar se name was, weet ons dat in die eerste 2 eeuwe na die Messias is eerste dag Sondag genoem en die 7e dag is Saturnus of Saterdag of die dag van Saturnus genoem. Nou ook van 150 na die Messias tot die dag van die Messias wanneer hy gefolter is, wanneer hy gelewe het, tot in daardie tyd word ook nie vermeld dat daar 'n verandering of 'n verstoring van die 7 dae week siklus gewees het. Nie, in 10 deel, daar word vermeld deur Anatolius van die kerkvader of die skrywer Anatolius in 270 na die Messias word vermeld dat die volgelinge van Johannes dat hulle wel op die 14e van die eerste maand die Pasga gehou het en dan sê sonder om ag te gee op watter dag van die week dit geval het. So met ander woorde, hulle het nie 'n kalender gevolg waar die 14e van Abib elke jaar op dieselfde weeksdag geval het nie. Hulle het 'n kalender gevolg waar die weeksdag of die feestdag kon skuif binne die kalender of die kalenderdag. So in die tyd van die Messias op aarde, van alle verskille wat hy met die Jode gehad het, van alle teologiese probleme wat hy oor die leeftyd wat hy op aarde was en die 3,5 jaar wat hy diens gedoen het of wat hy fisies gepredik het, ten spyte van alle teologiese verskille, is die Sabbat nooit, of die dag waarop die Sabbat plaasvind, nooit een van daardie verskille nie. Al was daar geskille oor wat op die Sabbat gedoen en nie gedoen mag word nie, oor hoe die Sabbat onderhou moet word, al was daar sulke verskille, was die dag van die Sabbat nooit ter sprake of dit reg of verkeerd is nie. So ons kan aanvaar en het is baie duidelik dat Yeshua dieselfde dag as Sabbat gehuldig het as wat die hoofstroom mense van sy tyd dit gedoen het. Nou ons lees in die Nuwe Testament, in Hebreërs en in Handelinge en in die 4 evangelies lees ons van die Sabbat, verwysings na die Sabbat. Ons lees in die 4 evangelies die leer wat Yeshua oor die Sabbat gehad het. En dan veral sy laaste opdrag wat die Sabbat aan betref, sien ons daar in Matteus 24 vers 20 waar hy sê, en bid dat julle vlug nie op die Sabbat plaasvind nie. En hierdie profesie, hierdie waarskuwing van hom, as ons mooi daarna gaan kyk, sien ons dat dit 'n profesie was oor die verwoesting van die tempel. En ons gaan later aan sien hoe hierdie profesie van hom wel letterlik so vervul is toe die verwoesting van die tempel in 70 na die Messias op aan die einde van die Sabbat gebegin het. Nou as ons dan nou bietjie verder of vroeër terug gaan as die Messias, of kom ons los dit en gaan ons na die jaar 70 na die Messias. Wat daar was 'n priesterlike rooster ingestel deur Dawid. As ons nou eind vroeër teruggaan in die geskiedenis. In 1 Kronieke 24 vers 19 word van hierdie priesterlike rooster vermeld. Nou volgens 1 Kronieke 23 vers 8 het die 24 priesterlike families elkeen 'n week diensbeurt gehad en dan het hulle elke Sabbat geruil. Die uitredende priesters het die oggend van die Sabbat hulle laaste brandoffer gebring. Die intredende priesters het die aand van die Sabbat hulle eerste brandoffer gebring. So elke Sabbat het hulle geruil, het 'n nuwe priesterlike familie in diens gekom. Nou by die dooie sê, in die dooie sê rolle is daar priesterlike roosters van 290 jaar wat 'n vaste aaneenlopende 7 dae siklus het
vir 290 jaar. Nou hierdie 7 dae siklus, hierdie priesterlike rooster wat Dawid ingestel het in 1 Kronieke 24 vers 19 loop aan volgens die skrif tot ons daarvan lees weer in Lukas 1 vers 5 en vers 8 waar hy sê dat Zacharia uit die afdeling van Abia, hy was uit die priesterlike familie van Abia, vers 8, terwijl hy bezig was om sy priesterlike ambt voor Elohim te bedien in die buurt van sy afdeling. So, Zacharia die vader of Zacharia die vader van Johanan, Johannes die doper, hy was tot in die tyd van die Nieuwe Testament nog bezig met hulle dienswerk volgens die priesterlike roosters wat ingestel is deur Dawid en waarvan daar roosters van vir 290 jaar by die dooie see gevind is. En nou as ons met hierdie priesterlike rooster sou aangaan, waar ons weer vermelding daarvan vind in die geskiedenis, en dit voer ons dan terug na die profesie van die Messias, waar hy gesê het, bid dat julle vlug nie op die Sabbat plaasvind nie, sien ons dat in die jaar 70 na die Messias, volgens Josephus se oorloof van die Jode, op die 10de dag van die maand, Loos of Ab, die 5de maand, is die tempel verwoes. Nou die verwoesting van die tempel het op die 9de in aanvang geneem, wat in Sabbat was volgens in die diensbeurt van Jojarib, volgens Erigen, B.T. Erigen 11b afdeling van die Talmud en Tanit 28b uit die Talmud en die Mishnah, waar hierdie datum verduidelik word baie eeuwe gelede. Nou as ons nou teruggaan met ons moderne sterrekundige programmatuur, dan sien ons dat die 9de van die 5de maand in die jaar 70 volgens die kalender wat ons gebruik wel 'n Sabbat is, soos wat die Messias geprofeteer het, soos wat die Jode in die Talmud en die Mishnah te kenne gee, was dit 'n Saterdag, dit was 'n Sabbat, en wanneer ons dan nou kyk, dit was die 5de Augustus in die jaar 70 na die Messias, volgens die Gregoriaanse kalender, wat uitgewerk word, deur die, met die stelsel, waar volgens die Juliaanse kalender dan ook omgeskakel word, na die Gregoriaanse kalender toe. En wanneer ons dan nou na hierdie ding kyk, hierdie steekproef wat die ou kan doen en wat ons gedoen het en dit getrou en betroubaar gevind het, dat het wel so is, dat mense wat in die verlede geskryf het, wat geen idee gehad het van wat ons in die toekoms sal doen, hoe ons dit kan naspeer of daarna kan gaan kyk nie, het akkurate aantekeninge gemaak. Hulle het gesê dit was op die 9de van die 5de maand, die Sabbat, en volgens ons kalenderprogrammatuur kan ons daar naartoe teruggaan en ons vind dit was 'n Sabbat en Yeshua se profesie is vervul, dit was 'n Sabbat waarop die tempel verwoes is. Maar wat nou verder interessant is van die hele saak, Cassiodeo en Frontius, dit was twee Romeinse skrywers gewees in die tyd in 150 en daarom na die Messias, het gesê dat die tempel op die dag van Saturnus verwoes is, omdat die Jode die minste teenstand op die dag sou bied. Nou wanneer ons dan nou na hierdie Romeinse skrywers kyk, dan sien ons Cassiodeo weer eens 150 tot 229 na die Messias. Hy skrywe dat die Maccabeers, die Romeine in hulle oorlog teen die Maccabeers, het hulle gebesluit om die Judeërs op die dag van Saturnus aan te val, want die dag sou die Judeërs nie weerstand bied nie. En precies die verhaal wat hy skets, lees ons in 1 Maccabeërs
2 vers 32 tot 38, waar die Judeërs weer van hulle kant af vertel hoe hulle op die Sabbat aangeval is en hoe hulle nie weerstand wou bied nie en hoe daar duisende van hulle daar die dag doodgemaak is en die Makkabeer dan nou toe besluit het, maar dit kan nie so werk nie. As ons op die Sabbat aangeval word, dan sal ons onsself verdedig. Goed, as ons nou van die tyd van die Makkabeers af terugstaan, waar ons sien dat die Makkabeers sê hulle is op die Sabbat aangeval en die Romeine sê hulle is het hulle op die dag van Saturnus aangeval, dan kan ons 'n bietjie verder terugstap in die geskiedenis, omdat ons nou met hierdie gedagte, ek aan die begin gesê het, kom ons kyk of ons van nou af kan terugbeweeg tot by Adam en dan sien hoe die skepingsweek dan nou aansluit by die week wat ons in vandagse tyd het. As ons dan nou verder deur die Ou Testament bly, dan sien ons Daniël 10 vers 2 en 4 en 13 praat hy van 3 volle weke. En 3 volle weke gee die antwoord. Hy sê dit is 21 dae. En daar die 3 volle weke het op die 3de van die maand aan aanvang geneem en het op die 24ste van die maand verstryk. So 3 volle weke sê is 21 dae, 21 gedeel deur 3 gee vir jou 7 dae weke. 3 7 dae weke praat Daniël van. As ons dan nou na 'n bietjie verder terug in die Ou Testament bly, dan sien ons in Levitikus 23 vers 15 tot 16 waar hy die beginsel van 'n week verduidelik. Hy sê 7 volle weke moet jy tel. En dan gee hy ook die uitleg. Hy sê tot die dag na die 7de Sabbat moet jy 7 Sabbate tel. En die dag na die 7de Sabbat is die 50ste dag. So met ander woorde, 7 volle weke is gelyk aan 49 dae. 49 dae gedeel deur 7 gee vir jou 7 wat daarop dui dat in 50 dae in 49 dae het 7 weke, 7 dae. So is 'n aanenlopende siklus vir 7 weke waar die week 7 dae het. En daar die 7 volle weke, die Hebreeuse woord wat daar gebruik word, is tamin weke, dis volledige weke, dis aanenlopend, dis volmaakte weke. Dit skep geen ruimte vir 'n teorie om te sê daar's halwe weke of stukkies van weke of ietsie hier en daar om by te voeg nie. Daar word 'n beginsel gegee wat konsekwent toegepas kan word. 7 x 7 is 49. 7 weke het 49 dae, wat beteken dat 'n week altyd 7 dae het. Maar as iemand dan nou voel dit is nie oortuigend genoeg nie, dan bly ons terug na Henog. Henog wat dan nou beweer word om die 7de van Adam af te wees, skryf in sy boek Henog 79 vers 4, 177 dae is gelyk aan 25 weke plus 2 dae. So met ander woorde, 177 minus 2 gee vir jou 175, gedeel deur 25 gee vir jou 7. Wat beteken in 25 weke wat 'n halwe jaar minstens is, is daar 'n aanenlopende 7 dae siklus, soos daar in 290 jaar 'n aanenlopende 7 dae siklus was in die rolle wat by die dooie sê gekry is, soos wat ons, so ver as wat ons nou kon teruggaan in die geskiedenis, 'n aanenlopende 7 dae siklus gekry het, wat nie versteur is nie, waar daar geen aantekening oor is, dat het wel verander het nie. Inteendeel, ons lees in een van die antieke skrywers van Israel, hy was Philo van Alexandrië, hy skryf in 2 gevalle, in spesiale wette boek 2, en in die Decaloog hoofstuk 26, skryf hy oor die Sabbat, en hy bespreek dit daar, en hy sê, die Israeliete het die Sabbat gehou, na 6 werksdae, het hulle op die 7de dag gerus. Hulle het 'n interval, 'n aanenlopende interval van 6 werksdae en 1 dag rus gehad. En dit is hoe die Sabbat gewerk het volgens hom. So, as ons nou van ons tyd af kon terugbeweeg en 'n weeksiklus volg, al raak die gate 'n bietjie groot, al is daar 'n bietjie wye spasies tussen die tyd van die Messias en die tyd van Adam, het ons daarom ten minste gekom tot by Henog, die 7de van Adam af, wat baie duidelik en baie definitief ook in
aaneenvolgende of een ononderbroke 7-dae weekcyclus gevolg het. En dan kan ons aanvaar dat hierdie weekcyclus dan sekerlik tot by die skepingsweek, wat die eerste week was waar wat die, al die weke wat daarop gevolg het, die vereering is van daar die eerste skepingsweek, soos wat ons Hemelse Vader ook beveel het, dat ons die Sabbat moet gedenk, 6 dae moet jy werk en die 7e dag moet jy rus, zodat jy kan gedenk dat Yahweh die hemel en die aarde in 6 dae gemaak het en hy op die 7e dag gerus het. So die hele Sabbat of die hele week story van vandag af tot by Adam, die ononderbroke cyclus wat daar is, gaan net terug na die vereering van die week wat ons Hemelse Vader Yahweh in die eerste skepingsweek op aarde gedoen het. Baie dankie. Die video's van Postbox Ministries het geen kopiereg op nie. Dus kan jy dit gratis versprei. Besoek ons webtuiste by www.postbox-ministries.co.za waar jy ook al die video's van Postbox Ministries online kan kyk. Jy kan ook die boek van herinnering Mediapokriewe boeke daar lees. Die video's is ook beskikbaar op Facebook en YouTube, sowel as op WhatsApp. Daar is ook baie leringe op MP3 formaat op Google Drive. Kontak ons gerus vir die skakel daarvan.